Tydens sy bediening het Jesus in baie gesprekke met die fariseers betrokke geraak. Maar met die sadiseers het Jesus minder konfrontasies gehad, bloot omdat hulle hoofsaaklik by die tempeldiens gedoen het. In die Bybel in praktyk lees ons oor hulle, hulle was 'n geleerde en welgestelde groep mense uit priestergeledere en het 'n politieke magsposisie onder die Jode gehad. Hulle was ook op 'n redelike goeie voet met die Romeinse owerhede, omdat hulle 'n elite groep was. Hulle het Jesus gehaat, omdat hy 'n bedreiging vir hulle gerieflike lewenswyse was. Hulle het hoegenaamd nie belang gestel in 'n koninkryk waarin die leiers die onderdane moes dien nie. Maar weet jy wat eintlik die ergste is, was dat die Sadduseërs nie geglo het in enige lewe na die dood nie, en dis ook nie in die opstanding nie. In Handelinge 4 vers 1 en 2 staan, Petrus en Johannes was nog besig om met die mense te praat, toe die priesters, die bevelvoeders van die tempelwag en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die ander was onthuts, omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het dat die opstanding uit die dood deur Jesus se opstanding 'n werklikheid geword het. Hier in Markus 12 vers 18 tot 27 wys Jesus hulle kort en kragtig tereg op hulle dwaling en die feit dat hulle nog die woord, nog die krag van God ken. In vers 26 wys Jesus hulle op aanhalings uit Exodus 3, waar God homself aan Moses bekendgestel het as die God van Abraham, Isaac en Jakob, en nie van weile Abraham, Isaac en Jakob nie, menende die drie aartsvaders leef steeds, hulle leef nou by God. En daarom Jesus se kragtige uitspraak in vers 27, hy is nie die God van dooies nie, maar van lewendes. Jesus se lering en bediening laat by ons absoluut geen twyfel daaroor nie, dat daar wel lewe na die aardse dood is. In Johannes 3 vers 16 verklaar hy tog immers, dat hy na die mensdom gekom het, omdat God die wêreld so lief gehad het, en Jesus se versoening tussen God en mens, was sodat elkeen wat glo, die ewige lewe sal hê. In Johannes 5 vers 24 gaan hy so ver deur te sê, dit verseker ek julle, wie luister na wat ek sê en in hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe. Hulle word nie veroordeel nie, maar het reeds uit die dood na die lewe oorgegaan. Nou nie dat getalle altyd 'n norm is nie, maar in die Afrikaanse Bybel word die term ewige lewe 26 keer in die evangelies gebruik, waarvan 17 keer deur Johannes. Daar in hoofstuk 10 vers 28 lees ons dat Jesus sê, ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal tot in ewigheid nooit verlore gaan nie en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. En tydens Paasfees het ons weer gehoor van Jesus se belofte daar in Lukas 23 vers 43 aan die man wat daar langs hom gekruisig is en toe hy vra dat Jesus aan hom moet dink wanneer hy in sy koninkryk kom, was Jesus se belofte, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Kom ons sê vir die Here dankie daarvoor. Here, baie dankie dat ons kan glo en weet sonder enige twyfel, daar is 'n ewige lewe, die lewe na die dood. Ons glo dit, ons bely dit en ons is dankbaar vir u woord wat sê, almal wat in u glo, het reeds uit die dood na die lewe oorgegaan. Dankie dat U in ons is en ons in U mag leef, die God van die lewe en van die lewendes. Ons prys U naam daarvoor. Amen.